the darkest night. You are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Hartlike goeiemôre aan julle almal. Ons is bly en dankbaar dat u hier is saam met ons vanmôre en ons vertrou dat die Here ook vanoggend vir ons ryklik sal seën en dat hy ook vir ons sal sy woord op ons hart sal kom afdruk. Enige besoekers hier vanmôre vir die heel eerste keer, steek net jou hand op. Ons wil graag vir u 'n pakkie gee. Is daar so iemand? Niemand nie. Goed, baie welkom. Vanaand se diens is om 6 uur. Weet u wie is God? Dis 'n wye vraag met 'n wye antwoord. Wie is God? Ken jy God? Kom ontdek God vanaand om 6 uur hierso in die kerk. En dan woensdag aand om 7 uur ons Bybelstudie. Ons gaan bietjie praat op soos wat gevra is oor die heilsleer. Hoe werk dit? Hoe is dit? Waar val dit in plek? Hoe gebeur dit? Hoe werk God met elkeen van ons? Ons gaan met u daaroor praat. En dan maandag, Vrydag, oggend 5 uur, het ons weer ons manne biduur daar by die pastorie en u is almal baie welkom om dit te kom bywoon. Nou ja, ons het vanmôre 'n paar verjaarsdae hierso. Jaco Fourie verjaar. Hy word by die dag ouer en gryser in die baard. Baie geluk. Chart van Sail, baie geluk. Pieter Sharnik en Petrus Kols, hier is julle penne, kom haal dit asseblief. Baie geluk. Mag julle geseënd wees. Is jy linkshandig of regs? Is jy links? O, okay. Pieter, baie geluk, hoor, mag die Here ook vir jou baie ryklik seën, Chart ook vir jou, baie dankie. Goed, en dan het ons nou nie kinders verjaarsdag nie, ek weet nie as u ons wil help, as ons iets uitgelaat het nie, dan moet u asseblief vir my of vir Dani kom sê. Nou ja, ons het eerskomende Vrydag aan, die kerels en die perels, wat hier by mekaar kom. Daar agter op die blaadjie is nou die belangrike afkondiging. Dit begin 6 uur tot en met 8:30 en julle moet asseblief laat weet of julle kom en dit moet julle deurgee voor of op teen Woensdag of almal daar sal wees en asseblief hulle gaan 'n Bybelraai speletjie speel. So al die kinders is welkom. En dan natuurlik al die ouer pare moet dan op 'n date night gaan en gaan seker maak die huwelik is nog gesond en aan die gang. So asseblief die kerels en die perels eerskomende Vrydag aand. Die vroue in die woord is ook Saterdagoggend en asseblief
U moet asseblief dan ook so 'n vrouekamp koevertjie by Lazel kry. As u geldjies wil spaar tot Oktober maand toe, sit dit daarin, spaar dit. As jy bang is jy gaan brood koop, gee dit vir Lazel en dan sy sal dit vir jou bewaar. So asseblief, jy is baie welkom om dit dan ook sodoende te doen. En dan ons gesinsbediening, Andrei gaan praat. Asseblief Andrei, kom deel met ons mee. Goeiemôre julle almal. Ons gesinsbediening se volgende aktiwiteit vind dan nou plaas volgende Saterdag, die 1 Maart. Dit is daar by die 3 Berge vakansieoord. Dit gaan 'n wonderlike geleentheid wees. Ons gaan die Lapa hier vir die dag. Ons gaan almal daar bymekaar kom, lekker saam kuier. Bring net jou vleisie om te kom braai. Ons sal sorg vir al die bykosse en dan gaan ons lekker saam kuier, saam sing, saam speel. Daar's swembad, 'n warm swembad, 'n koue swembad, daar's glybane. As jy wil visvang, kan jy visvang ook. So die gedagte is net om lekker saam te kuier as 'n familie, as 'n gesin, as 'n kerkfamilie om lekker saam te kuier. Dit is ook op die gemeentegroepie gesit. Jy kan Erika se nommer is daarop. Bevestig net met haar dat ons kan werk met die getalle en dan antwoord so gou as moontlik. So ons nooi almal van julle uit asseblief. Dit gaan 'n lekker geleentheid wees. So van 10:00 se kant af tot laatmiddag tot wanneer jy wil. Baie dankie Andrei. So asseblief, ons wil julle almal daar hê. Ons sal baie bly wees as u dit daar by 3 Berge, net so aan die kant die hoërskool wagpos, dan kry jy die afdraai daar daartoe heen. Nee, ekskuus, die kostes is R50. Ons maak dit die helfte goedkoper as wat dit is om in te gaan. Ons dra vir julle by, ons maak dit vir jou baie makliker en goedkoper om in te gaan. Slegs R50 per persoon. Baie dankie. En julle betaal ook die lapa en al die dingetjies. So, asseblief kom, asseblief, ons sal graag hê u moet daar wees. Die gebedsvriendinne se onthulling is die 8ste Maart en u moet ook asseblief net vir Lazel 'n WhatsAppie stuur of in haar oor fluister, hoorie, ek gaan daar wees. Sy soek ook getalle asseblief, sodat u asseblief ook u samewerking sal gee wat dit aanbetref. Nou ja, vriende, ons het werklik waar gebedsversoeke wat ons u versoek om saam te bid. Diana, het gaan nie goed met haar nie. Ons hou die Here vir haar vas. Sy was in vir 'n operasie en om die drukking op die brein te verlig. Ons vra asseblief dat u vir haar baie ernstig sal bid. Dan is Judith wat met heup 'n probleem sit en Melanie Prinsloo, sy skoonseun en skoonsister. En dan ook Peer Oelofse, met wie dit baie beter gaan. Ons dank die Here vir die oplossing in sy liggaam, maar bid vir hulle as 'n gesin, vir Johan en Valerie Davel, sy oudste dogter, en dan is daar nog baie wat siek is, Henny en Susie, Jaco en Elresa met hulle hele gesin, Renay Skols hulle, so, en ek weet nie van wie nog almal nie, maar asseblief, kom ons bid vir hulle wat siek is. Ons vertrou die Here en dan bid ons ook vir die redding van siele, dat ons werklik waar die Here sal vertrou, dat siele by Christus sal uitkom, veral in die tyd waarin ons lewe. Die nood is groot, Jesus se koms is naby, ons verantwoordelikheid asseblief om daarvoor te bid. En dan het ons kinderbedieningskamp. Dit is nou die 14de tot die 16de Maart en daar is die kostes en daar is die tyd en daar's al die dinge. U moet ook daar as bespreek asseblief by wie? Ek dink by Jacqueline Venter hulle, die predikant van Rustenburg, dat u daar ook sal bespreek vir die kinderkamp. So asseblief, ons wil graag hê die kinders moet dit bywoon. Nou ja, en daar agterop is die Kerels en die Parels en dan ook die 28ste is die eerstejaars konsert. Nou ja, ek vertrou, ek het alles onder beheer gehad hier en vir u genoem en ek vertrou u sal daarvoor ook bid asseblief. Kom ons maak ons hart stil terwyl u net so sit. Here, ons slaan ons oë op na die berge, waar sal ons hulp vandaan kom? Here, ons dankie dat ons kan weet, dat ons weet, ons hulp is van die Here
wat die hemel en die aarde geskape het, van 'n God wat nooit sluimer of slaap nie, en wat ook verklaar het, dat hy sal nooit laat vaar die werke van sy hande nie. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word aan u geskenk van God ons Vader, die Here Jesus Christus sy Seun, en dit word ryklik vermenigvuldig vanmôre deur die werk van die Heilige Gees wat in ons midde is. Amen. Kom ons gaan nou sing terwyl die kollekte opgeneem word asseblief. Forgiven because you were forsaken. I'm accepted, you were condemned. I'm alive and well, Spirit is within me, because you died and rose again. Amazing love, how can it be that you, my King, would die for me? Amazing love, I know it's true. It's my joy to honor you in all I do. I honor you. Nearer, my God, to thee, nearer to thee, even though it be a cross that raiseth me, still all my song shall be nearer, my God, to thee, nearer, my God, to thee, nearer to thee. Amazing love, how can it be that you, my King, would die for me? Amazing love, I know it's true. It's my joy to honor you in all I do. I honor you. Nader my God by u, steeds naderbij. Alles daar op het kruis bloedig vir my. Dan sal my lied nog bly, nader my God by u, nader my God by u, nog naderbij, nog naderbij. Kom ons sit net so en sluit ons die oë. Ons almagtige God en dierbare Hemelse Vader, Here, soos die lied sê, nader my God by u. Here, dankie dat ons vanoggend voor u kan nader. Here, dankie dat ons in die huis bymekaar kan kom. Here, dankie vir die fondse wat ingekom het. Lei ons, stuur ons,
Gee ons die insig om dit aan te wend tot die uitbreiding van die koninkryk hier op aarde, Here. Ons dra dit op en ons sê dankie vir U. Amen. Amen. Ons gaan nou staan en dan by die laaste versie of wat ook al, dan vra ek net dat Barry en Kobus dan voor die kansel sal verskyn om sodoende bevestig te kan word as diakens van die kerkraad. Kom ons staan vir hierdie openingslied. Abba Vader, wie kan lief hê soos U? Abba Vader, daar is niemand soos U. Hemelvader, wie kan lief hê soos U? Hemelvader, daar is niemand soos U. Daar is niemand soos U. Soos u weet, het die kerkraad die twee broeders staan maar soos doopouers hier langs mekaar. Die kerkraad hierdie twee broeders gekies, hulle name is sodoende genoem voor die gemeente, daar het geen besware ingekom nie, en sodoende kan ons dan vanmôre voortgaan om julle te bevestig as diakens. Wat belangrik is oor die diakens is die oorsprong van die instelling van die ampt van diakens, wat ons dan in die Handelinge gemeente vind, en daar lees ons dat die apostels aanvanklik die taak van armsorg verrig het, want aan hulle voete is neergelê die prys wat verkoop is, en dan is aan elkeen uitgedeel volgens behoefte, maar toe daar ongelukkigheid ontstaan het, omdat weduwees se versorging oor die hoof gesien is, het hulle manne gekies wat spesifiek die bediening van die armes moes behartig, sodat die apostels meer aandag kon gee aan die bediening van die woord en voorbidding. Nou ja, volgens Romeine 12 vers 8 is die gebruik voortgesit deur die diakens wat daarvoor afgesonder en aangestel is. Nou wat betref die taak, die diakens moet die gemeente bedien met barmhartigheidsdiens, moet veral ag gee op die armes en krankes en die wat na liggaam en gees bystand benodig, en al sien hulle primêr om na die tydelike behoeftes, moet die geestelike nood van die gemeente en die redding van siele vir hulle ook belangrik wees. Benadering moet wees dat dit beter is om verarming te verhoed as om verarming op te hef. Om hulle taak goed te kan verrig, moet daar 'n passie en 'n empatie wees met diegene wat hulle hulp en bystand nodig het, sodat hulle met die nodige deernis en woorde van bemoediging hulle werk kan verrig. Wat hul persoon betref, moes dit manne wees met integriteit, getuienis van wedergeboorte en geesvervulling. Hulle moet ook wysheid besit en 'n gees van onderskeiding om hulle werk sinvol te kan doen, veral omdat hulle saam met die lerende en regerende ouderlinge raad vorm wat die gemeente verteenwoordig. Nou broeders, omdat julle geroepe voel en is, en in hierdie ampt van diaken wil kom dien, moet julle in teenwoordigheid van die hele gemeente net op die volgende vraag antwoord. Die eerste een is u oortuig dat u deur God tot die diens van diaken althans geroep is in hierdie gemeente? Tweedens, is u oortuig dat die leer van die kerk die waarheid is en dat alle dwalings verwerp, dat u dit sal verwerp wat daarmee verskil? Derdens, beloof u om getrou en met die salwing van die Heilige Gees in die onderskeie ampte, soos dit hier aan die voorgehou is, te dien? Kobus, wat is jou antwoord?
Mag die Here broeders vir julle versterk. Mag hy vir julle help om 'n heilige lewenswandel te lewe en dat julle 'n voorbeeld sal wees vir een en elkeen wat julle teekom en dat julle ook die werk waartoe die Here vir julle geroep het sal doen tot sy eer en sy verheerliking. Ek gaan vir Dani vra om saam met my vir julle handdruk te gee. Daarna gaan ons sing vir hulle. Laat Heer u seën op hul dae. Baie welkom in die kerkraad. Mag die Here vir julle albei baie ryklik seën, hoor. Ek sal hier langs julle staan, dan kyk ons vir die gemeente, dan sing ons vir hulle staande, laat Heer u seën op hul dae. Hy soek hom net nog, is in Psalm 134, 4 vers. Laat Heer u seën op hul dae, u gesyd Sion op bestraal, u wat beveel en dit geskied, o Heer u seën oor gebied. Baie dankie, julle kan weer sit. Baie dankie en ons wil u nou nooi om die woord van die Here saam met ons oop te maak by Johannes, die 3de hoofstuk, en ons gaan hier so 'n baie bekende gedeelte wat ons gaan saam lees. Hoor hierso Christof, hier begin hy weer met daai storie van hom. Ons gaan vra dat u asseblief saam met my sal lees vanaf die 14de vers van Johannes 3 en dan gaan ons die eers daar, as jy die plek het, gaan ons saam bid en ons gaan die Here vertrou om sy woord vir ons vanmôre lewendig te maak in elkeen se hart. U kan net so bly sit, ons bid saam. Here, u is ons God en ons verlosser. U is die koning van die konings. U is die een wat kom verklaar dat u vir ons lief is, dat u vir ons omgee, dat u ons wil red uit genade. En Here, baie dankie dat ons vanmôre sodoende as 'n gemeente na u toe kan kom. En Here, voor u te kom buig om lof en dank aan u te bring, want daar is soveel seëninge wat u oor elkeen van ons se lewe uitstort. En as ons begin tel, dan is dit soos die Halleluja lied sê, Here, dit is ontelbaar, 'n wonderlike seën wat u vir ons gee. Maar ons wil kom bid vanmôre as 'n gemeente vir elke een wat siek is. Here, dit is op ons afkondigingsblaadjie, die name is daar, ander is genoem, en miskien is hier nou nog iemand in die gehoor wat ook nog met pyn en probleme sit, waarvan ons nie weet nie, of miskien het dit ons net ontgaan, en ons kom bid vir hulle elkeen vanmôre, Here, dat u, die God van die hemel en die aarde, sal kom uitreik. Here, ons as mense behoefte en begeerte en verlange is, dat ons genees sal wees, dat ons gesond sal wees. En Here, u het gesê, dat wanneer ons in u verordeninge en in u wette en in u insettinge wandel, dan sal u die siektes oor ons wegneem. En ons vertrou u vanmôre, Here, dat u waarlik vir een en elkeen sal ontmoet. Maar Here, ook vanmôre met u woord, dat dit lewendig in harte ingegrafeer sal word, en dat u wonderlike doel sal kom bereik. Ons bid ook vir al die verrigtinge van die gemeente. Here, dat u ook waarlik sal deurdra, sal help. En Here, dat dit ook tot u eer sal wees, wanneer ons so op verskillende wyse by mekaar gaan kom. Seën ons nou, Here, sluit ons gemoedere af
van al die dinge wat moet gebeur. En Here, dat ons op U woord sal konsentreer tot U eer alleen. Amen. Vriende, Johannes hoofstuk 3, kom ons lees vanaf die 14de vers. En soos Moses die slang in die woestyn verhoog het, so moet die Seun van die mens verhoog word. Mag ek myself hier onderbreek en sê, met ons as 'n gemeente, wat werklik ware omgee gemeente is, 'n liefdevolle gemeente, 'n gemeente wat uitreik is, mag hierdie teksvers van Johannes 3 vers 14 die motto wees, ek weet nie wat se Afrikaans vir motto nie, in ons gemeente se lewe, om sodoende soos wat Moses die slang in die woestyn verhoog het, dat ons as 'n gemeente die Seun van die mens, Christus Jesus ons Here, sal verhoog. Vers 15, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore Seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Want God het sy Seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar omdat die wêreld deur hom gered kan word. Hy wat in hom glo, word nie veroordeel nie, maar hy wat nie glo nie, is al reeds veroordeel, omdat hy nie geglo het in die naam van die eniggebore Seun van God nie. En dit is die oordeel, dat die lig in die wêreld gekom het, en die mense het die duisternis liewer gehad as die lig, want hulle werke was boos. Want elkeen wat kwaad doen, haat die lig en kom nie na die lig nie, dat sy werke nie bestraf mag word nie. Maar hy wat in die waarheid doen, maar hy wat die waarheid doen, kom na die lig, sodat die werke openbaar kan word, dat hulle in God gedoen is. Johannes 3 vers 16, die baie bekende teksvers is ons oordenkingsteksvers van vanmôre. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore Seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. En ek wil vanmôre met u praat oor hierdie woorde, beleef God se liefde. Johannes 3 vers 16 was die teksvers gewees wat D.L. Moody geleer het met betrekking tot God se liefde. Moody was in Engeland gewees en daar het hy gepreek en die huidige predikant van daardie gemeente kom na hom toe, sy naam was Henry Moorhouse, en Moorhouse sê vir Moody, ek dink daaraan om Amerika toe te gaan. En Moody sê vir hom, wel as jy kom, laat my weet, dan ek is daar in Chicago, dan kom preek jy daar by my gemeente. Nou, Moody was nie skynheilig gewees toe hy dit gesê het nie, maar ek dink op pad terug na Amerika, toe Moody dit oordink, en toe was hy bietjie bang. Soos elke ander predikant is jy altyd bang, as daar 'n ander predikant in jou kansel is, wat gaan hy preek? Gaan hy nonsens praat? Gaan hy 'n dwaallering preek? Wat ook al. En D.L. Moody het ook in sy gemoed gevra, wat sal Moorhouse preek, as hy nou by hom kom? En sodoende kry hy toe, hy daar by die huis kom, kry hy 'n telegram, na 'n tydjie, en hy is van Moorhouse af, en hy sê, ek is in Chicago, ek het gearriveer, ek sal Sondag daar by jou wees. En toe is Moody nou baie bekommerd, want hy moet gaan op 'n ander plek, die reeksdienste gaan hou. En hy kry toe sy kerkraad bymekaar, en hy fluister in sy vrou se ore, en sê, jong, as hy nou kom, gee maar een kans om te preek. En as dit alright is, dink julle, gee maar 'n tweede kans. En so is Moody toe nou weg. En sodoende kom hy na 'n tyd preek terug, en eerste wat hy vir sy vrou vra is, en toe, hoe preek hy? En sy sê vir hom hierdie woorde, ag nee, hy preek baie beter as wat jy preek. Hy vertel vir die mense dat God het hulle lief. Moody is toe nou 'n bietjie ongelukkig oor hierdie saak, en
Eintlik sê hy vir sy vrou, maar eintlik het God nie sondaars lief nie. En sy vrou sê, wel, dan moet jy maar self kom luister. Hy sê, wat bedoel jy? Sy sê, hy preek al die hele week in ons gemeente. En hy preek oor Johannes 3 vers 16. Jy moet kom luister. Nou ja, Moody het gegaan, en Moorhouse het toe begin preek, en hy het gesê, wel, die hele week preek ek nou oor Johannes 3 vers 16, ek gaan vanaand nog 'n keer daaroor preek. En dis daardie aand, sê Moody, dat hy die volheid van die liefde van God verstaan het. God se liefde, vriende, kan ons nie net in een boodskap vir u bring nie. Tozer het gesê, dis dieselfde as om te gryp na die sterre. Maar kom ons probeer vanmôre, dan sal ons darm in die regte rigting beweeg. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Dis een sin, 32 woorde. En daarin daardie sin is daar soveel waarhede in verpak, soos wat ek gesê het, dat ons eintlik nie alles in een boodskap kan uitpak nie. Maar kom ons kyk 'n bietjie. Beleef God se liefde vanmôre. En die eerste wat ons sien is, die liefde van God is onvoorwaardelik. Want so lief het God die wêreld gehad. Die Grieks vir hierdie woordjie wêreld is kosmos. En dit dra die betekenis van 'n ongeredde mensdom. 'n Mensdom wat verwyder is van God. Hierdie is 'n wêreld wat God liefhet. Dit sê nie dat God het al die goeie mense lief gehad nie. Dit sê nie dat God het net die Jode lief gehad nie. Dit sê nie dat God het net kinders van die Here lief gehad nie. God het die wêreld lief gehad, en dit verhoog die misterie van sy wonderlike liefde. En ons kan dink dit sou 'n ongerepte, sondelose wêreld wees, vars uit die hand van die Skepper, sonder enige boosheid. Dan sou dit vir ons maklik gewees het om te kan verstaan en te kon besef dat God het die wêreld lief. Maar nee, hier praat ons van 'n wêreld weg van God, wat die Skepper van die wêreld glad nie eens erken nie. Johannes 1 vers 10. Hy was in die wêreld, en die wêreld het deur hom ontstaan, en die wêreld het hom nie geken nie. Dit was 'n wêreld, sê die skrif, wat hom gehaat het. Johannes 15 vers 18. As die wêreld julle haat, moet julle weet dat hy my voor julle gehaat het. En nou, wanneer ons hierdie aspekte besef, dat God die wêreld liefhet, en 'n wêreld hierdie kant wat God haat en hom nie ken nie, dan gaan ons vir onsself sê, Here, maar dit was mos nou 'n swak keuse om lief te hê. En daarom is God se liefde nie gebaseer, luister mooi, God se liefde is nie gebaseer op jou geestelike kondisie nie. God se liefde is nie gebaseer op ons optredes en ons houding teenoor hom nie. Nee, dit is 'n onvoorwaardelike, universele liefde. En nou hier kom dit, vat dit nou vir jou. Hy het elkeen lief. Net soos wat jy is, het hy jou lief. En hierdie stelling plaas God alleen in 'n kategorie teenoor al die ander gode van die wêreld godsdienste waarvan ons bewus is. Baie jare gelede was daar verskillende godsdienste wat bymekaar gekom het. En toe het hulle begin te praat oor wat maak die Christendom so uniek. Hierdie lot het gepraat oor die maagdelikheid. Hierdie lot het gepraat oor die opstanding. En so het hulle begin te redeneer. C.S. Lewis het ingestap en hy het geluister en toe sê hy, maar waaroor praat julle? En hulle sê toe vir hom, ons wil weet wat maak die Christendom uniek. En hy sê vir hom wel, dis baie maklik.
Hy sê dis net een woordjie en dis genade. En hy verduidelik. Hy sê God se liefde is gratis en geen ander godsdiens op hierdie aarde kan daardie stelling maak nie. Die boeddiste volg 'n 8-punt plan na verligting toe. Die hindoes het karma wat vir hulle so belangrik is en hulle aksies affekteer hoe die wêreld jou gaan hanteer. Die Jode het die wet. Islam se God is 'n God van oordeel. Jy moet altyd reg lewe om daai God te plesier. Maar by die Christendom sit ons met God se liefde wat onvoorwaardelik is. En daar is niks wat ons kan doen dat God ons moet meer lief hê nie. Daar is niks wat ons kan doen dat God ons minder lief het nie. Baie jare gelede was daar 'n dogtertjie in die weeshuis. Sy was verskriklik lelik geweest. Sy het swak maniere gehad. Niemand, nie die kinders nie die onderwysers nie, niemand het van haar gehou nie. En die hoof het altyd, het hy 'n plan beraam, 'n rede gesoek, om hierdie dogtertjie na 'n ander plek toe te stuur. En een middag het iemand haar verdink, dat sy onwelvoeglike briefie skryf vir iemand buite die weeshuis. En sy het 'n briefie geskryf, sy het dit in 'n boom in 'n muur gaan, naby die muur gaan wegsteek. En toe volg die skoolhoof agterna en hy gaan kyk en hy kry die briefie. En toe hy die briefie oopmaak, toe staan daar, wie ook al hierdie briefie kry, jy moet weet, ek is lief vir jou. Iemand het ook 'n brief geskryf en dit buite die stad aan 'n boom gaan plaas. Jesaja 53 vers 2 en 3, hy het geen gestalte of heerlikheid gehad, dat ons hom sou aansien nie en geen voorkoms dat ons hom sou begeer nie. Hy was verag en deur die mense verlaat, 'n man van smarte en bekend met krankheid, ja, soos een vir wie 'n mense gelaat verberg. Hy was verag en ons het hom nie geag nie. Hulle wou van Jesus ontslaa raak. Hy's gekruisig. Maar toe hulle by die boom kom, toe vind hulle, wie ook al hierdie brief kry, ek is lief vir jou. God se onvoorwaardelike liefde is vir jou. Vir die sondaar, vir die skynheilige mens, vir die met verkeerde motiewe, vir die met 'n lelike gesindheid, vir die wat kwaad praat, vir die wat twis, vir jy wat so aggressief is, jy wat altyd so mense veroordeel, jy wat ander so trap, die Here God het jou lief. Jeremia 31 vers 3, ja, ek het jou lief gehad met 'n ewige liefde, daarom het ek jou getrek met goedertierenheid. God het jou onvoorwaardelik lief. Die tweede wat ons hier kry is, die liefde van God is waardevol. Hy sê in Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun. Hier is die waarde van God se liefde. God het die enigste, alles wat hy gehad het hy gegee. Dit is mos baie maklik om in 'n mens se oorvloed te gee vir iemand anderste. Maar is iets anderste om uit jou armoede te gee. Hoeveel keer het jy nie al gesê, ek kan dit nie gee nie, want dit is die enigste wat ek het. Maar hier leer ons, verskoon nou my Engelse uitdrukking, God het nie 'n backup gehad nie. Daar was nie 'n spaarplan gewees nie. Daar was nie 'n alternatief gewees nie. Die krag en die passie van God is hier in die enigste wat hy gegee het. Jy het een lewe, gee jy dit tot eer van God.
God? Lewe jy tot sy eer? Praat jy tot sy eer? Hy gee alles. Wat gee jy? Maar die derde wat ons kry is, die liefde van God is 'n offer. Hy sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het. Hoe het God ons lief? Hy het ons lief om te kom dien, om te kom gee, om te kom offer. En hier is iets om te leer van liefde. Sommige mense het ander mense lief, omdat daardie mense vir hulle baie dinge doen en baie dinge vir hulle gee. Maar ware liefde is om alles te doen vir iemand anderste. God het alles gegee en gedoen. Die volle prys het hy betaal. Die kwitansie is uitgeskrywe. Is daar 'n offer in jou liefde wat jy gee? Koop jy die tyd uit met jou wederhelf? Koop jy die tyd uit met jou hele gesinnetjie? Koop jy die tyd uit om met God te kan spandeer? Gee jy vir God? Of is dit God wat net altyd vir jou moet gee? God se liefde is 'n offer, maar dit is ook persoonlik. Hy sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het. God se liefde is nie vir ons abstrakt nie. Dis 'n manifestasie in Christus Jesus. Christus het God se liefde kom openbaar deur mens te kom word. Daar was 'n seentjie gewees. En hy wou baie graag Johannes 3 vers 16 wou hy in Engels opsê. En elke keer as hy kom by his only begotten son, dan het hy gesê his only forgotten son. Is hier nie 'n waarheid in nie? Vergeet mense nie vandag die Here Jesus nie. Sy lewe is vergete. Sy liefde is vergete. Sy offer is vergete. En daarom is dit ons as kinders van God se taak om mense dit te laat onthou. Daar was 'n ou boemelaar, ou dronkaard gewees. Sy naam was Joe. En Joe het elke week die diens wat die gemeente in die stad gehou het hy maar gaan bywoon, want daarna kry hy mos 'n bietjie sop en brood. En sodoende het Joe tot bekering gekom. God het hom verlos van die drank, het hom vrygemaak, hy het die Here gedien. En Joe het daar by die kerk gewerk. En weekliks het hulle daar elke week 'n diens gehou vir die straatmense. Joe het sy ou pelle het hy gaan nooi en saamgebring. En eendag nadat die predikant gepreek het, toe vra hy dat mense wat die Here wil aanneem na vorentoe moet kom. En daar kom toe een dronkaard wat na vore kom. En die hele tyd wat hy na vorentoe stap en daar op sy knieë is, roep hy uit, maak my soos Joe, maak my soos Joe. En die predikant gaan na hom toe en sê vir hom, hoorie, moet jy nie eerder sê, maak my soos Jesus nie. En die ou dronkaard kyk so na die predikant en hy vra, is Jesus dan ook soos Joe? Jy sien, forgotten son. Ek vra, sal jy met jou lewe die mense wat Jesus vergeet het, herinner aan die forgotten son? God se liefde is so persoonlik, want hy het deur 'n persoon na jou en na my toe gekom, uitgestort op 'n persoon, op jou. Een van die beste redes waarom God jou red, hy is lief vir jou. Verskoon dit weer my uitdrukking, hy like jou.
As God 'n yskas gehad het, was jou foto op die yskas. As hy 'n beursie gehad het, was jou foto in die beursie. Hy sal vir jou blomme gestuur het elke lente. Hy gee vir jou die sonlig elke dag. En wanneer jy wil praat, dan luister hy. Hy kies jou hart om in te woon, want God is crazy. Hy's mal oor jou. Het jy hierdie liefde van God jou eie gemaak? Ons lewe mos nou, hoor ek, in die maand van liefde, Februarie. En is eintlik 'n gepaste boodskap as 'n mens nou daaraan dink. Die laaste Sondag van Februarie, om oor die liefde van God te kan praat. Besef jy net vanmôre hoe lief die Here jou het. Hy het vir jou gesterf, sodat jy kan lewe. Maar dis nie al nie. God se liefde is toeganklik. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo. Hier is die wonderlike nuus. God se liefde is nie net vir 'n paar uitgesoektes nie. Dis nie net vir mense met die regte kleur vel op die regte kontinent nie. Dis nie ook is dit nie moeilik om dit te verkry nie. Die liefde van Christus is vir elkeen wat in hom glo. God het gekom tot op jou en my vlak. Nie om sy standaard te verlaag nie, maar om sy liefde beskikbaar te stel vir elkeen van ons op hierdie aarde. Glo jy in God se seun? Glo jy, hy het aan die kruis gesterf vir jou sonde? Glo jy in God en jy verkry sy liefde, jy verkry sy genade, jy verkry sy vergifnis? Baie mense gaan deur moeilike tye. Dan bevraagteken hulle God se liefde vir hulle. God het my nie meer lief nie, kyk hoe swaar kry ek, kyk hoe siek is ek, kyk wat het met my gebeur. Maar hoor hier, die kruis wat jy nou dra, het God oorbesluit. Hy verstaan met sy goddelike verstand. Hy het dit getoets met sy regverdigheid en hy het dit geweeg met sy eie hande, sodat dit nie 'n sentimeter te lank en nie 'n gram te swaar is vir jou nie. God se liefde is vir elkeen persoonlik. Ek wil net vir jou vra, aanvaar jy vanmôre sy liefde? Maak dit jou eie. Moenie sê, Here, dis vir die een hier langs my, voor en agter my. Maak dit vanmôre jou eie. Maar God se liefde is nie veroordelend nie. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie. God se doelwit om na die aarde te kom, was nie om te verdoem en te wys hoe sleg en hoe hopeloos en onwaardig jy is nie. Sy doelwit was dat jy sy liefde sal sien. Ja, om jou te kry in 'n verhouding met hom. Hy het gekom om jou te red. Hy het gekom om jou te verlos. Hy het nie gekom om jou aan te spreek nie. Hy het nie gekom om jou te kritiseer nie, maar om jou skoon te was. Hy het nie gekom om jou te straf nie, maar om jou te vergewe. Hy het nie gekom om jou te vernietig nie. Hy het gekom om jou te bevry. Weet dat God is nou nog die verlosser. Ja, hy sal eendag in die naalmals, sal hy die regter wees. Hy sal dan die sondaars oordeel. Hy sal hulle dan hel toe stuur. Maar dis die laaste uitweg. Vanmôre kom bied hy die verlossing aan vir elkeen. Mense wat hel toe gaan omdat hulle God se vergifnis verwerp het. Hulle het gekies die Satan bo God.
Hulle het gekies die sonde bo die geregtigheid, maar God se liefde vanmôre, terwyl jy en ek nog lewe, is nie veroordelend nie. Hy reik uit om jou lewe te kom verander. Maar in die laaste plek vanmôre, vriende, God se liefde is voordelig. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Hier is die voordeel, die ewige lewe kan hê. Daar was 'n professor in Amerika, en hy het sy studente gevra om daar na die onderdorp toe te gaan. En 200 jong mense daar bietjie te gaan evalueer. En hulle het toe teruggekom en hulle het toe vir die professor gesê 90% van daai jong mense in die onderdorp sal eendag tronk toe gaan. 25 jaar later, dieselfde professor vra vir ander studente, hier is die name van daai jong mense, gaan soek hulle. 200 van hulle, gaan vind uit wat het van hulle lewe geword, hoeveel is in die tronk. En hierdie studente het 180 van die 200 het hulle opgespoor. En net 4 van hulle was in die tronk gewees. Nou is die vraag, 25 jaar tevore het hulle gesê 90% gaan tronk toe. Wat is die antwoord? Hoekom is hulle skatting so uit? En toe het hulle gaan begin. En hulle het begin om uit te vind wat is die storie. En hulle het 'n onderwyser, hierdie studente het 'n onderwyser se naam gesoek, gekry althans wat hulle beïnvloed het. En die studente het gegaan en hulle het hierdie onderwyser gaan soek. En hulle kry hom toe daar opgespoor in 'n ouete huis. En hulle vra vir hom, wat het jy gedoen? Dat hierdie jong mense daar in die onderdorp, wat 25 jaar gelede gesê is, hulle gaan 90% van hulle gaan tronk toe. Wat het jy gedoen? Hy sê, al wat ek gedoen het, ek het hulle net liefde gegee. En my liefde het hulle verander. O vriende, dit is die krag van liefde. En indien die uitslag van hierdie mense met foute wat ander liefhet en hulle lewe verander, hoeveel te meer nie God se liefde nie. Die jong kinders het 'n lewe gehad, maar jy en ek as kind van God het 'n ewige lewe. Nou ja, ek het vergeet om hulle almal te wens. Lenet en Andre en Erika, hulle het almal ouma en oupa geword. Baie geluk. Nou sien ek hier op my manuskrip, oupa sit daar op die stoel en hier voor hom is daar 'n speelraam met die ou kindjie daar binne-in. En die ou seentjie huil. Hy sê, oupa, en hy uittel uit hierdie speelraam uit. En oupa staan swaar op en hy wil afbuk om hierdie ou seentjie op te tel. En weet julle wat? Mamma kom toe en sy sê, nee pa, oupa tel hom nie op nie, hy moet in die speelraam bly, hy was stout gewees. Oupa se hart is seer. En toe maak oupa 'n plan. En hy klim binne in die speelraam, saam met die ou seentjie, en albei is gelukkig. God het nie vir Paulus en Silas in die ongemak van die tronk, die koue van die tronk, het hy hulle nie gespaar nie. Maar God was daar saam met hulle. God het nie vir Daniël se 3 vriende uit die oond uitgehaal nie, maar God was daar saam met hulle gewees. God verlos jou en my nie altyd van ons probleme en al ons hartseer nie, maar hy sal jou nooit los nie. Hy het genade vir ons beloof in ons omstandighede, omdat hy lief is vir jou. God se liefde
is voordelig. Dit gee ons die ewige lewe. Moenie God se liefde verwerp nie. Hoe wonderlik is God se liefde nie? Onvoorwaardelik. Dis 'n wonderlike offer. Dis waardevol. Dis persoonlik vir jou en vir my. Dis verkrygbaar deur die geloof. Dis nie veroordelend nie, maar voordelig vir elke persoon. Wat doen jy met God se liefde? Daar was 'n predikant gewees van 'n baie groot kerk wat een aand 'n droom gehad het. En hy het gedroom, hy sien sy kerkdiens. Hy sien die mense vir wie hy so lief is. En hy sien die koor wat sing en die monde gaan net oop en toe. En hy sien hoe dat hy preek en hoe dat die mense sing, maar daar's geen klank nie. En dan sien hy 'n ou dogtertjie en sy sing Amazing Grace en is kliphard en dis duidelik sing sy dit. En toe skrik hy wakker uit hierdie droom uit. En hy raak stil voor die Here en hy sê, Here, wat beteken dit? En die Here sê vir hom, jy het so pas die prentjie gesien wat ek elke Sondag in die kerk sien. Mense sing, mense preek, jy preek, ek hoor niks. Al wie ek hoor is daar jou klein dogtertjie, want sy kom kerk toe met die regte motief. Sy het my lief met haar hele hart. Sy dien my met haar hele hart, met liefde. Dit ruk my tot stilstand. As ek die vraag vra, Here, wat sal gebeur as U vanmôre by die EG Kerk Hartbeespoort opdaag? Here, wat sal U hoor? Wat sal U sien? Here, wat sal U beleef uit die harte van ons wat dit in die gemeente is? Gaan U haat sien in harte? Gaan U twis sien in harte? Here, gaan U kritiek kry in harte? Gaan U kwaad praat kry in harte? Gaan U 'n gestryery kry in harte? En so kan ons dit maar opnoem. Ek vra jou, is jou hart volkome gefokus op die Here? Het jy hom lief? Het jy die een lief wat jou so koue skouer gee hier by die kerk? Het jy die een lief wat jou veroordeel? Daardie een wat jou so verag? Het jy die een lief wat naby jou is, rondom jou sit? Watter motief is vanmôre in jou hart? Waar lê jou liefde? En vanmôre moet jy jou liefde vir God en medemens in jou lewe ondersoek. Beleef God se liefde vanmôre in jou lewe. God het alles vir jou gegee. Wat gee jy? Hoe lief het jy God en ander rondom jou? Daar's 'n halleluja lied wat sê, ek kan hoor my Heiland roep my. Hoor U vanmôre, hoe roep die Here God na jou, sodat jy sy liefde kan ervaar, maar ook kan uitlewe aan ander. Mag die Here ons help. Amen. Kom ons bid. Here, ons sê baie dankie vir U woord, dat U opnuut weer vanmôre in ons lewens kom bevestig het die liefde wat U vir ons het. Dat U vir ons omgee. En Here, baie dankie dat ons vanmôre maar net na U toe kan kom en sê, Here, kom deursoek ons hart. En Here, kom oortuig ons in ons lewe waar ons liefde nie volkome op U en op ons medemens gefokus is nie. Here, kom verander ons sodat
ook die ou briefie gevind kan word, die een wat my briefie kry. Ek is lief vir jou. Onvoorwaardelik. Seën ons asseblief verder, Here, en wees U die naprediker van U woord. Amen. Kom ons gaan afsluit met daardie lied wat op die bord gaan wees. Kom ons staan. So lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Ken hom en al jou weet, ken hom en al jou weet, dan sal hy jou baie gelyk maak, gelyk maak, gelyk maak. Ken hom en al jou weet. So lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Ken hom en al jou weet, ken hom en al jou weet, dan sal hy jou baie gelyk maak, gelyk maak, gelyk maak. Ken hom en al jou weet. Twee dinge asseblief, daar's koffie en tee en ek neem aan seker koeldrank ook. En dan asseblief vanaand se diens 6 uur, moet dit nie misloop nie. Kom herontdek 'n bietjie wie God is vir jou. Ontvang die seën van die Here, dan gaan jy in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die wonderlike opsoekende gemeenskap van die Heilige Gees, wat u liefhet, bly en wees met u elkeen. Amen. Gaan dit goed?